Goeiedag julle, ek's Dylan Venter. Ek het sopas deelgeneem aan die Jong Yster Ambagresies. Dit was baie baie uitdagend geweest. Dit was baie lekker geweest, baie nuwe dinge geleer. Ja, ons sien uit vir die res van die kompetisie. Ons hou duim vas en ons kyk wat gebeur. Wat was die lekkerste deel van Ambagdag? Dis maar net om te sien wat se tegnologie hulle hier binne het, die masjiene, en dit lyk tog of die mense lekker gespeel het daar met die boks wat hulle gekry het en dan die goed wat hulle gemaak het. Ek dink dit is regtig is goed vir ons toekoms, vir ons kinders. Mens kry nie meer ordentlike opleidingssentrums nie, so ek dink dit is baie goed. Hoe ervaar jy Ambagdag? Ja, nee, is baie lekker gewees. Vibe is hierso, definitief regte mense hierso. Het was lekker gewees om deel te neem en ek dink is jammer dat dit word een keer 'n jaar gehou. Wat was die beste deel van Ambagdag? Ek wil niks uitsonder nie. Wat ek wel kan sê wat my uitsonderlik geïmpress het, is net om te sien wat hier aangaan. Om te sien wat se struktuur hier aan die gang het, die dissipline en die werkswinkels hoe dit hier lyk. Ons is baie baie beïndruk met dit. Wat het vir julle uitgestaan by Ambagdag? Ek sal sê die Ambagresies was baie nice geweest en dan ook hierdie wat hulle die windpomp gebou het, baie beïndruk daarmee geweest. Om 'n bietjie tyd saam met ander ambagsmense te kan spandeer en by hulle te kan leer.